zoveel mensen gezien rondom die dingen in die wereld wat rechtig saak maak. Hoe ek en oom Dolf die gesprek garanteer, is, ek gaan net so een en ander sê oor sy werklik merkwaardige lewe. Want het is nogal belangrijk, denk ek, om iets van oom Dolf sy lewe te weet, om te verstaan hoe hy uitgekom het by die thema's in sy lewe en sy filosofie en sy poesie ook. En dan, as ons klaar gesels het, soos Lydia inderdaad gesê het, sal daar tyd is een bietjie vra. Ek gaan echter maar my voorsitters magte uitoefen, sê hou dit asseblief kort en krachtig, en rondom die thema's. Dus, al nie hier van die thema van ochtend afwijk nie. En dan, hier was reeds een hele klompie mense wat kom vraag of van Wolf van die boeken sal teken, hy sal dit graag te doen. Die makkelijkste gaan doodgewoon wees, as ons klaar is met die formele deel, kom asblief sommer gauw na die tafel toe, en dan kan ook Wolf hier die boeken hier so teken. Goed, baie dankie. Nou, Wolf is gebore op 22 Februari 1921 op Edenburg, een dorp so, skat so 40 kilometer daar by de Bloemfontein, waar ek ook eerst daar woon en werk. En hy was skaars een maand oud toe sy ma oorlede is. En sy pa ook, Rudolf Johannes, is om Dolf self, was een kleremaker en hy is ook later weer getrouwd en uit die huwelik het sy halfsister Maria sy gebore. Maar heel tragies is sy ook oorlede toe om Dolf 2 jaar oud was en sy pa was 47 toe hy in die seem oorlede is, nie van die tabak nie, maar die kruid wat gebruik is destijds in die kleremakers beroep. En dan het Dolf in 1946 gematrikuleer in die hoërskool Edenburg en hy is in 1967 getroud met Susan. Susan was lang gelede ook my baas, maar hy ook ontsaglik baie van die Afrikaanse taal en van taal geleer. En uit sy huwelike is 5 kinders gebore en 7 kleinkinders. Van Dolf se dogter Marguerite is ook vanoggend hier en is 'n groot voorreg om haar nie gehoor te hê. En dan het hy in 1949 sy BA cum laude aan die destydse Universiteit van die Oranje Vrystaat behaal. En ook daar reeds 'n diep liefde vir die filosofie ontwikkel. En ek versterk my om te sê dat miskien saam met Van Wyk Louw en Breiten in ons poesie is vir my die 3 van die figure wat werklik uitstaan vir hoe hulle met die filosofie en die poesie omgegaan het. En Wim Wolf het dan ook in 1954 sy honeurs en wysbegeertes, soos die vak destijds genoem is, en nog steeds moet wees filosofie, het hy aan die UNISA ontvang. En daarna het hy een loopbaan in die SAIK begin, waar hy eintlik tot met sy aftrede hier, ek dink in 1993 betrokke was, en eintlik sy hele lewe gewy aan wat ons allemaal vandag nog ken as Landbou Radio. En ek wil ook net 'n ander ding uitlig in die Wolf se akademiese loopbaan, afgesien van sy MA in wysbegeerte aan die Universiteit van Pretoria, wat gehandel het oor vryheid en die begrip van vryheid in Dostojewski se aantekeninge van die ondergrondse, het hy ook nou 40 jaar gelede 'n doktorsgraad in 1982 by Tikkies verwerf met die theses titel Bewaring as 'n sedelike prinsipe in die Suid-Afrikaanse bodembenuttingssituasie. Nou, enigiemand wat 'n bietjie van landbou weet, sal weet dat bewaringslandbou is die konsep waarvan hierdie landse landbou in die wêreld sin afhang. En Wolf het dit 40 jaar gelede al verstaan en lank voor sy tyd reeds op die tafel geplaas. Nou ja, uit sy pen het een hele klomp prosawerke en digbundels ook verskyn. Toe ek en hy eerste keer ontmoet het, het ek hom gevra oor die skryf van filosofie, maar hy het vir my
sê hy altyd gevind is beter om het maar so in te vleg in die prosa en die poesie, soos ons ook dan nou vanoggend sal hoor. Goed, en so dit is so een en ander oor om Dolf se lewe, en hy sy prachtige vrou Tanerita is ook vanoggend hier met ons, sy het hier so aan die tafel gesit, sy kruip hier in die hoekie agter weg, en is ook 'n voorreg om Tanerita hier te hê. So, julle het almal gesien, ons gesels vandag oor seker die drie groot temas in Dolf se werk, die grond, sterflikheid en die mystiek. So, ons het vooraf ooreen gekom oor 'n klompie vrae oor elkeen van die temas, so twee vrae per tema, en ons gaan dit afwissel met poesie, wat dan ook antwoorde op die vrae is. So, om Dolf om weg te val met die tema oor die grond, soos ons nou ook gehoor het in jou lewensverhaal, jy het 'n baie lang bemoeienis met die tema van grond. Nou, hoe het hierdie bemoeienis ontstaan? Ja, dan moet ek hier terugneem na toe ek 4 jaar oud was. My pa was lief daarvoor om sondagmiddag een bietjie na die rivier toe te ry. En dan gaan sit ons al langs die rivier. En by een geleentheid het hy een saailing van een wille als plantie daar langs die rivier uitgehaal en vir my gegee. Terug by die huis het ek het geplant na by die dam. En daar het ek die gevoel gekry, ek het nie een graaf of een ding gehad nie, maar ek het met my hande in die grond gegrawe en die plantjie daarin gesit en hom versop. En daar het iets gebeur, die wisselwerking tussen my, die plant en die grond. En ek het hom opgepas en ek het elke dag gaan kyk wat doen hy. As ek smiddag in die skool kom, het ek gauw gaan kyk of hy gegroei het en een soort nieuwe blade gemaak. Ek was baie bewus daarvan, van die, een soort van een mysterie amper, kan jy sê, van die plant in die grond. Toe, later jare, moes ek bitterbos en spit in die veld om die buite oond warm te maak, want ons brood gebak het. Vraag op een dag vir my pa, maar al hierdie bitterbos het, toe sê my boetie, toe ek jong was, was hierdie hele wereld rooi gras wereld, te bieden die andere. Dit was gras, en as dit net bosjes is uitgetrap, te veel vee, die mense die grond verneem. Goed, nou gaan ek voort. En toe, in 1954, besoek ek familielid van my in die Suidwes-Vrystaat na die honneursexamen. En daar sien ek hoe die westewind grond optel, een hele langse booggrond, en iewers gaan deponeer teen het draad. En toe ek by die huis kom, kom die gedig in my kop, wat Johan, die eerste twee eintlik kwatryne van daai, dit was 'n siklus gedigte wat ek genoem het Suiderkruis, oor my ervaring daar en my siening op daardie tydstip van wat ons doen met die grond. Johan, asseblief. En die gedigte is nooit weer daarmaal gepubliseer, 1959. Onder die Suiderkruis spoel God se voore, droë dae krummel in die son, waar een bleshoender sy wyfie lok, lê gaar eiers op die aarde, en kevers vrek, vretend aan die blom. Dan die tweede gedig, swart rinkels rank, duisend pote swerf blink spoor, tussen draad en pale, rinkink oor donkas en brak slote, tot in die hart van sy geboorteland, stomme, alwas, stukkie adem. En dan rondhof nou so'n baie duidelike
baie vroeg bewustzijn ontwikkel nie net van die grond nie, is die dit baie sterk plek gebonden ook, daar in die Suidwes Vrystaat, en iets beleef van die lewe van die grond, maar ook die sterflikheid van die grond. En ek raai dit het uiteindelik dan nou ook in jou proefskrif neerslag gevind, wat jy een kritiek ontwikkel het, en misschien onthou mense, dis nog die era van P.W. Botha en Afrikaners, wat denk hulle gaan tot in ewigheid regeer, die mythe van die krachtige boere, en jy kom ontwikkel een kritiek in jou proefskrif op, hoe die boere destijds die grond hanteer het. So ek wil graag een bietjie meer hoor net van die filosofie, die gedagtes wat jy daar ontwikkel het, en trek jy ook daar verband na hoe dit aansluit by bewaringslandbou vandag. So een bietjie oor die proefskrif asseblief. Dit het vir my, toe ek by die departement van landbou begin werk, en die radioprogram vir boere begin het, Landbou Radio, toe is ek as het ware geconfronteer met wat gebeur met die, as het ware, om het so te stel, die aarde waarop ons loop en wat ons bewerk en ons kos maak. En in die proefskrif, ek het aangaande besef, maar kyk, dit is een kultuuropdracht. Een kultuuropdracht en verantwoordelijkheid. Dit is eintlik die thema van die ding. Is, en wat sê kultuur vir jou? Vir my, in my kop, sê kultuur dat jy jou omgeving moet veredel. Jy moet om mooi maak en bewaar en verzorg. En dit is een verantwoordelijkheid. En dit het tamelijk kritiek, soos Johan sê, het ek nou uitgesprek en dit was in sommige kringe nie verwelkom nie. En in andere opzichte het iemand gesê, maar kyk, julle het die opdracht in Genesis oor die mense wat die aarde as een ware veromvat, het julle verkeerd verstaan. So basis Johan het het gegaan oor verantwoordelikheid, een kultuuropdracht, want de Amerikaner het in daai jare op land besoek en uit een dag by die geleentheid gesê, God sal jou uiteindelik nie vraag wat is jou naam en jou prestaties nie. Hy sal vir jou vraag wat het jy gedoen met die aarde wat ek vir jou gegee het. Ek lees een gedig wat een van jou antwoorde is oor wat ons in die aarde gedoen het en nog steeds doen. Dit is uit 2013 se baie sterk ekologiese bundel Bleek Planeet, die gedig heet Garop. Die hydrobreker in vreemde hande prem deur tye van Gondwanaland. Die planeet se kindertyd, die pleistoseen, toe die mens sy opwagting maak tussen oerdiere en plante wat blom. Dieper deur weendere van dinosaurus en reptiel en tekens van insekte en die eerste voël. Tot in die wieg van die Karoo in paleozoïse tyd, land van ijs en die permokarboon, smelt miljoene jare later tot binnenlandse see. Die boorpunt beur deur lae sedimente, wat in die waters breek die naamlose land, van eeuw tot eeuw bou en verbou tot berg en dal, een saadbed vir die hele. Instrument van namelose verbruikersdrif, soek dieper na materiaal, verborgen in die tussentyd, waar ewigheid eweredig tussen verlede en toekomst strek, ongenoem en ongetyd. Die gloeiende gasagtige wat afkoel tot gestolde dop, beginsel van iets soos land en see,
beset die planeetlik raak. Op laaste continent, los van die waters, Pangea die moeder aarde en haar tweeling, gebore in twee rigtings van die wind, Laurates noord, Gondwana suid. Met wortels en broedergesteentes van Antarctica, Falkland en Malgasie, tot in Australië en Indië, eenmaal alles een. Sal hore ook die formaties breek en tekens van verwering en afsettings vind, soos in die Karoo waar erosie lappe aarde in die see sou stort en so daling en stygging van 'n kontinent sou word. Kan boortegniek die geboorte van die eerste plant bepaal, die alg en swam, voorlopers van die Karoo bioom se voorste ouers, kan staal die eerste blom opspoor, die eerste ganabos se geur verstaan, karakter word in tyd en ruimte, die stof van wonder en romantiek, dat brein en gees in sterrenagte stil word voor die groot mystiek. En dan, hy het in los en wees onlangs een bindel, wat hy verlede jaar Oktober gepubliseer het, prachtige titel Splintertyd. En Bo was baie siek aan COVID en het een baie intieme ervaring gehad van hoe die tyd versplinter het. En hier skryf hy 'n gedig met die naam Halwegstasie vir drome. Ons moet eintlik opdra aan almal wat droom oor die kolonisasie van Mars. Halwegstasie vir drome van ontvlugting uit 'n siek planeet. Miljoene jare gelede verbrokkel in kontinente, weeskind in die heelal, kontinente broeiplekke vir organismes en lewende wesens, vulkane, tektoniese verskuiwings en tsunamies en onstabiele kringloope bepaal die aarde se hart. Een spesie dink en verbruik, vermenigvuldig, kyk op na die sterre, voel 'n verlange na ver plekke, raak nieuwsgierig oor wat hy nie weet nie, terwyl hy die aardkors verken verkos. Homo sapiens in wording, pionier word selfverwaande meester van die aarde, die oomblik van verwydering, grense van produksie, grense van ontwikkeling, grense van besoedeling oorskry, die aarde slagoffer van sy rykdom in verweer oorstroming, droogte, pla en siektes, maar die mens in grootheidsvaart ken reeds die maan, wille voetspoor laat op Mars, vandaar na ander oorde ver van die as op aarde, uitgekeur na as op tog van die heelalse tyd. Speciaal vir jou, Mas. Om dof, ek wil dan, tensy jy nog iets hieroor wil sê, as weg. Oorgaan na die thema van sterflikheid. En so duidelik word die gesprek, in sekere sin of jy nou praat oor die grond, sterflikheid of mystiek, dit is so verweven, jy beweeg hulle die hele lewe lang uit die verskillende hoeke. Nou, jy het ons 'n prachtige verhaal vertel oor die begin van jou bewussyn van die grond op 'n sekere plek. Hoe het gekom dat die thema van sterflikheid dan ook vir jou so belangrik geword het? Ja, Johan het genoem vroeger in my geskiedenis is dat van die heel eerste, noem het nou maar woorde wat in my bewussyn gaan lê het, was jou mama het gesterf by jou geboorte. Nou dit was in 'n sin die begin van 'n soort vervreemding, dat moederloosheid
gaan jy vrae vra. En dit by jou bly. En dan so raak een mens bewus, dis een gemis. En jy besef nie lang dadelijk wat sterflikheid is. En in ons familie het dit ook ons voorgekom, die sterflikheid. En toe het ek later, lees ek by Dirk Opperman, en sy gebed om die gebeente, oor die onsterflikheid van die sterflikheid. Ek denk, hy skryf daar, oor Gideon Skeepers, hy wat driemaal sterf nie weer. Maar die sterflikheid het as het ware een metgesel geword. Dit loop saam met die lewe. En soos ek die dinge nou algaande beskou het, is dat sterflikheid eintlik die lewe belig. En sterflikheid in 'n sekere sin gee aanleiding dat die mens wil skep en lewe. Hy wil iets doen, hy wil iets nalaat. Daar is een of ander mystieke roepstem in die sterflikheid. En dit ons sal later weer daaroor praat, want dit by geloof kom. Maar dit is vir my 'n belangrike ding ook, dat sterflikheid as het ware die begin is van vernuwing. Maar ek moet sê, ek het dit aan die lyf ervaar en met hierdie toer, sal ek het nou maar noem, deur die COVID, het ek gewonder agterna, hoe het hierdie ervaring wat ek gehad het, want by twee geleenthede was ek op die punt om te sterf. En hoe beïnvloed dit jou siening van lewe en sterwe? En na aanleiding daarvan het een gedig by my opgekom in later wat ook in die middel is. Wat daar staan aan die oever van die stroom, wil ek die sagte nag ingly om ander kant asemnood te kom. Die aarde hou my vas, ek protesteer, toe kom die stem. Waar was jy, toe ek jou hart vasgehou het? Waar was jy, toe ek jou asem was? Waar was jy, toe ek die rivier van die dood drooggelei het? Waar was jy, toe ek lig in jou oë geblaas het? En dan lê die gedag verder, ek is waar ek is, net u weet waar ek was, net u weet waar ek is, ek weet net, u ken my naam, ek het u gehoor, ek is doof. En dan het Ondos bindel 206, nag op Kaapplein, ook op die thema van sterflikheid. Misschien het er achtergrond, want of het ek dink, so het ek moet
drie, vier se koers, die eerste keer in baie jare, het hy sy grootwoordel op Edinburgh weer besoek, en hy vertel in een onderhoud, hy het op die dorpsplein gestaan, verwys in die titel, Dag op een kaalplein, en al die mense uit die verlede het aangestap gekom. En na die eerste gedig in die bundel, Kaalplein onder die maan, kerk en winkels en huise staan versteen, selfs verganklikheid vergaan, bleek lig skyn by skreefies in, dit lewe oomblik en sak in die duister terug, donker is al lig, in die gestolde wêreld van die jeug, die nag is stof, die vlekklap van vleermuise jaag dit op, die maan word goud in een werwelwind, die stof sif neer in die vorm van gestorbenis. In die tweede gedig uit dieselfde bundel, die plein wemel van kinders, almal is grys, deursigtig tot in hul verlede, party sing, party sê die ABC, sommige klouter in die bome, ander oor die oë om ander kant die nag te sien, party treur en jaag onvervulde drome, die meeste maak bommeltjie soos skape in die reën, koppies by mekaar, maar lyfies wat grafwaarts buig na die rus van onskuld en vergeteleid. Een sweef weg, sy hande voor hom uit, hy het sewe oë soos hy soek, sy mond en lyf roep na sy ma, hy gly deur al die krake van die nag, maar keer met leë hande terug en trek die ander met hom saam, hy lyk soos ek. Hoe loof die mystiek, kort en krachtig, hoe het het gekom dat jy self so sterk sin vir die mystiese ontwikkel het, buitengewoon sterk? Ek het al gewonder, hoeveel dinge wat met een mens in die eerste 7 jaar van jou leven gebeur, word in jou onderbewuste en in jou bewustzijn vastgevat. Johanse vraag voert mij weer terug na een voortijd van mijn leven, en dat is toen ik 5 jaar oud was. Toen het ek en mijn pa in die veld gaan lopen. En ek was op dat tijdstip, soos die jaren na mijn ma's dood, wat ek natuurlijk nooit gedeen het nie, baie bewus van die gemis. En dit het iewers altyd in my bewussyn was dit aanwezig. Toe loop ons in die veld, en my pa, ons loop hier die bossies, en daar is een spruitie, en rotse wat uitsteek oor die aarde. En daar het ek bewus geword van iets tussen my, die aarde, en iets bokant my, wat ek nie kon raakvat nie. Het kon nie verlange gewees het, wat ook al, maar in die autobiografie oor my jong lewe, skryf ek oor die iets. Ek het, dit was een iets, wat ek nie kon verklaar. En ek het in die boek, dit geskryf hoe die iets, saam met my geloop het tot vandag. En die vraag is, hierdie mystieke, wat deel is seker van verlangen, en siening van soeke, hoe werk dit in die mense bewussyn? En, nou ja, ek het hele paar ervarings gehad,
En ook toen nou met die COVID, ziekte, van wat die onkenbare, die wat je niet kan raakvat nie, maar daar is iets daar. En ek het ook die mystiek in die grond, ne, het ek tegekom. En ek denk Johan kan vir ons daar een gedicht lees, wat in dubbelster, ja. Ken jy die ongerepte lig? Ken jy die gees wat als op aarde dra? En elke kind en spriet en vingerling uit asemlose slaap heel in die lewe bring? Ook die genade ken jy nie, die warmte van die moederhand, die asem uit die aarde, wat om die lewe soos 'n naalstring lê, waarmee ons vader sal eerste skree en ook al laaste sugte gee. Weet jy wat gryp, groot witte, 'n man wat stadig sterf, gryp nie die dood, maar sterf in die waan van sy eerste helder teëgiet lig. En ek het gedink dat mystiek en verwondering loop saam. En dit is een baie sterk element van my denken. En nou wil ek, terwyl ek nou daarvan praat, onlangs het ek nou een gedig opgedaag, waarin daar sê, ek wou, dat ek net mooi dink, hoe die gedig nou begin het. Maar dit loop so, ek wou die spoor van sin en waarheid vind, maar raak verstrengel in een labyrint van werkelijkheid. Dat dink en wonder elemente van soeken word en waarheid jaloers sy enkelheid bewaar. En dit was deel van my soektocht ook in die ziektijd die totale verwarring van die onwerkelijke werkelijkheid wat een mens beleef. Dank u, Dolf. Ek wil net een laatste vraag, misschien vir 15, 16 eeuwen na Christus op die aarde was, het die Christendom die geloof in die rede even belangrijk geag. Dit is eindelijk een moderne patologie om te kies vir of die een of die ander. Wat ook maar leid tot verskillende soorte fundamentalismes, maar jy is filosoof, jy is gelovig, jy is ook lief vir die wetenskap, baie daarvan in jou werk. Die laaste vraag wat ek wil vraag, voor ons nog een gedig of twee aanhoor, is hoe sien jy die verband tussen geloof en rede en mystiek? En mense sou dink mystiek moet jou amper irrasioneel maak, maar dit is nie die indruk wat ek by jou kry nie, so geloof, rede, mystiek. Dit is 'n moeilike vraag, Johan. maar ek dink die geloof, die rede en mystiek is vir my vervleg. Hulle, daar is 'n wisselwerking tussen hulle. Die rede, goed,
jullie slim mensen kan mij recht helpen. Ik denk Descartes heeft gezegd, die is wat je denkt. Ja, ik denk daarom is het. En nou, ik denk daarom is het. En die reden kan ook die bron zijn van ongeloof. En die reden kan die bron zijn van twijfel. En zoals ik dit beschouw, is twijfel die vader van geloof. En onzekerheid is die moeder van bezinning. Zo die reden heeft zijn rol. En hij is daar. En dan die mystiek. Die mystiek en die verwondering loopt voor mij samen. En mystiek is voor mij deel van die geloof. Want wat weet ons? En ik en die schrijver Chris Barnard, toen hij zo ziek was, het ik om bezoek een dag voor zijn afsterven. En toen praat ons over die dingen. Toen zei Chris, na alles wat ons geschreven en gedanken, wat blijkt oor. Toen kom ons tot een gevolgtrekking en verwondering. Is wat oor blijft. En zoals ik in die mystiek ook gezegd, die iets, is die iets die zoeken of is die iets God? So, dit is voor mij verweef, Johan, dat hulle loop sal. Voorlaatste gedig wat ek gaan voorlees is die slotgedig nummer 26 uit Nag op 'n Kaal Plein. Hierdie woorde is die vlerke van my gedagtes en die gedagtes die vlerke van my gees. Om deur my tyd te dring na jou tydloosheid, deur die relativiteit van my ruimte na die hoogte van jou ewigheid. Net dat jy kan weet, ek het nie vergeet, ek twis nog met die skielikheid, die stompheid van jou gaan, die afwesigheid wat groet en woorde half verbied, selfs ongeduld met die belangrikheid van lewende dinge. Dan raai ek nou, dat al die pijn vergeten is, die hartseer van jou eenzaamheid, dat ek jou kan raak, nie met rou, maar met klein vreugdes uit jou kindertijd. Jou eerste pop van porselein, die eerste voordragprys en netbal doel, al die eerste dinge wat laat groei, jou voorbereid vir uitbundigheid, soos die appelboomse bloeisels in ons tuin, so wit en suiwer soos jy op jou troudag was, ek raai die las om nie te weet is vir jou opgeklaar, dat alles uiteindelik sal vloei in die woord, die mysterie van die lewe en die wonder van die dood. Je weet, deel van die mystiek en deel van die aanbidding is stilte. En dit het ook in die na-COVID-tijd bij mij opgekomen. En toen denk ik, goed, stilte is mijn stem. Stilte is mijn woord. Stilte is mijn pleit. Stilte is mijn pijn. Stilte is mijn parool. Stilte is mijn gister. Vandaag en morgen.
stilte is my ewigheid. Baie dankie, Rolf. Is daar iemand wat een vraag het? Baie dankie, ek denk, ek praat vir ons allemaal hier, dat dit regtig een fantastische voorrecht was om hier te kan ervaar. Ek het net die volgende vraag. In contemporary denk oor ons wisselwerk in die natuur, waar die woord ekologie dat ons aangebied. Maar wat sou die opinie wees daaroor? Moet ons nie eerder die woord natuur rehabiliteer nie, want vir my kom het amper op een voortsetting van daar die denkende self teenoor die wereld, eerder as een persoon wat gesitueerd is in die wereld meer. Ek weet nie of jy so verskil nie, en so graag oor wat jy denk. Ja, woorde. Met woorde kan een mens nou speel. En nee, ek dink een mens kan praat van die natuur, maar ek dink wat in die proefskrif, dink ek dat ek later besef, dit is voorloper gewees eintlik van wat vandag bekend staan als omgevingsethiek. En die natuur is as het ware deel van die omgeving, jou totale omgeving, wat ook ander dinge behels, soos mense verhoudings en die sfeer. Ek sal bieter meer tyd nodig gehad het nog om verder hier oor, om jou vraag na te dink, maar dit is soos ek het op die oomblik maar sien. Oké, dank, nog vraag. Dat is nie vir my so nie, ons sal daar nie volstaan, maar my is nou... Wanneer jou? So, ek wil nou nog iets sê. Ja, net om jou ritueelkie te voltooi vir die aand, vir die dag, vir die ochend, is al so gehoor, is altyd in die aand. Johan, dankie. Dolf, baie dankie. Dit is een groot toegevang van jou. My eer. Baie, baie dank.